Die 20-jarige Chrisna Botha se familie en vriende het haar finaal gegroet op haar tuisdorp Lady in die Oos-Kaap. Die kosse student is op 16 September oorlede na 'n perdry-ongeluk op 'n plaas Middelplaat. Papa wil net sê, ek mis jou vreeslik. My hart is leeg, ek is rou bitter. Ek weet jy is waar jy graag wil wees. By jou oupa en maatjies en juffrou Jessie. Ek dank die Here dat jy hier gelei het nie. En dood is soos jy graag wou op jou perd se rug. En ek wil net sê dat Chrisna en Morné, ek is so seker in my hart dat hulle is veilig by God.